'n Oorwinnaarshart, Here. Dit is wat ek vandag kom vra. Help my om dapper te wees in elke stryd. Ek weet tog U is met my. U omgord my met krag vir elke uitdaging wat ek in die oog moet kyk. Saam met U sal ek seil oor die hoogste muur. Dit is nie die krag van die perd of die krag van 'n man se bene wat die oorwinning gee nie. Dit is U, my God. Ek erken dit. Ek roem in my alvermoënde God, my God wat my rig, die God van oorwinning wat my hoor oproep na 'n lewe van geloof en triomf. Here, gee my net 'n oorwinnaarshart. 'n Hart wat nie huiwer tussen hoop en wanhoop nie. 'n Hart wat nie wispelturig rondval in dwarrels van twyfel nie. Maar gee my 'n hart wat oortuigend gryp na die beloning wat volg op geloof. Wie sou te vergeefs klop aan u deur? Wie sou te vergeefs dan roep om hulp? U, o Heer, staan op in die ontfermende genade. Ek weet u staan op. U, die oorwinnaar der oorwinnaars, u verrys soos 'n magtige held aan die kinders se sy. U oorwinnende God wat my verhef van die ashoop na 'n bestemming van lewe. U oorwinnende God wat my grafte oopmaak en my tronke verbreek. U oorwinnende God wat die verbruiseldes oprig uit die kuile van vernietiging. Here, ek weet U sal my lei op U triomftog. Skep net in my 'n oorwinnaars hart. Ek verklaar vandag, ek sal oorwinnend leef. Ek sal oorwinnend dink. Ek sal oorwinnend beplan. Ek roep oorwinning uit in my elke lewenssituasie. Ek gaan nie neerlaag ly nie. Ek gaan oorwin in U krag en in U naam, Here, saam met U sal ek verseker oorwin. Dit bid ek vandag in die naam van Jesus Christus. Amen.